begin deur te sê, daar is vanochtend ons eerste speciale Warriors bediening. Dis die bediening wat ons gemeente begin het vir kinders met speciale behoeftes. So as daar nog enige iemand hier is wat nodig het om soontoe te gaan, wag Nina nou vir julle in die kruishuis. Dan wil ons graag vanochtend ook met julle deel dat het nog steeds nie baie goed gaan met oom Johan Conradi nie. Hy is nog steeds in intensief. En ons vra asseblief ook dat ons in hierdie tyd in ons gedagtes en in ons gebede aan Tannie Lali en die rest van die familie sal dink. En dan ook oom Tony en Tannie Roleen Skien, se kleinseun van 8 jaar oud, is op sy fietsie raak gery deur 'n voertuig. En ons vra ook dat julle aan hulle sal dink in hierdie tyd, en dat julle vir die familie sal bid vir krag en vir troos en vir moed in die herstelproses ook. Dan wil ek graag ook vir almal sê, baie welkom by die erediens vanochtend. Welkom vir besoekers wat ons hier het vanochtend vir die doop wat gebeur. Dis regtig my gebed vanochtend dat ons uit die woorde wat God vir ons sê, bevryding uit ons in onsself en in ons lewe sal beleef. En kom ons begin dan nou ons erediens deur ons toetrede lied staande saam te sing. David bid tot God in Psalm 139. Deurgrond my, o God. Deurgrond my hart. Ondersoek my en sien tog my onrus raak. Kyk of ek nie op die verkeerde pad is nie. En lei my op die beproefde pad. Geliefdes, daar sal vir julle genade en vrede wees van God ons Vader, van Jesus Christus die Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen.
Geliefdes, kom ons bely nou allemaal hardop saam ons geloof in ons drie enige God. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die heilige algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Dus ons het verlede week begin met 'n reeks van 8 weke oor emosioneel gesonde spiritualiteit. Om te kyk na wat in ons binnekant aangaan, om ons verhouding met God te versterk. En daarom ook die beeld van 'n ysberg wat ook die voorblad is van die boek wat ons hanteer. Want die grootste deel van 'n ysberg lê onder die water. Dis nie sigbaar na buite nie, dit lê onder die oppervlak. En so help hierdie reeks ons om na die grootste deel van ons, wat onder die oppervlak lê, te kyk. En so het ons verlede week begin om te kyk na hoe 'n mens se lewe lyk, wat 'n emosioneel ongesonde spiritualiteit het. En ons het gesien dat God vir my en vir jou ook met hierdie reeks nooi om doelbewus en gefokus te werk na 'n emosioneel
gesonde spiritualiteit toe. En vanochtend gee ons dan die eerste tree op pad na emotioneel gesonde spiritualiteit deur te fokus op die eerste eienskap daarvan. Jy moet jouself ken om God te ken. Jy moet jouself ken om God te ken. En aanvanklik klink dit dalk vir ons nogal vreemd. Waarskynlik het nie baie van ons dit al so verwoord nie en dalk ook nie eers die verbintenis gemaak tussen ons selfkennis en ons verhouding met God nie. Maar selfs al klink dit dalk vir ons nogal vreemd, is dit iets waaroor verskeie mense regdeur die geskiedenis al gedink het. In 1530, in die voorwoord van sy instituties, skryf die kerkhervormer Johannes Calvin: "Ons wysheid bestaan byna volledig uit twee dele, die kennis van God en die kennis van onsself. Maar omdat die twee sake soveel met mekaar verband hou, is dit moeilik om te bepaal watter een eerste is en oorsprong gee aan die ander." Vroeger skryf Sint Teresa van Avila: "Byna alle probleme in ons geestelike lewe groei uit 'n gebrek aan selfkennis." Het jy al ooit so daaroor gedink? Nog vroeër skryf die groot kerkvader Augustinus reeds in 400 na Christus: "Hoe sal jy ooit naby aan God kan kom as jy ver van jouself is?" En dan bid hy: "Here, gee tog dat ek myself sal ken, sodat ek U mag ken." Maar om die duidelikste beeld hiervan te sien, moet ons gaan kyk na wat die Bybel vir ons oor die mens sê al van die heel begin af. In Genesis word daar vertel van hoe Adam en Eva deur God geskep is en dat hulle aanvanklik God se bedoeling met hulle volledig kon uitleef. Hulle het niks gehad om weg te steek nie, hulle was bloot hulle self en hulle het nabyheid met God beleef. Maar toe kom die sondeval. En saam met die sonde kom die vingerwys, die wegkruip en die vyeblare. Die vyeblare as 'n simbool van die maskers wat mense gebruik en mee leef om hulle eie andersheid, hulle eie swakheid en hulle eie stikkendheid mee weg te steek. En dan reeds in Genesis sien ons daar waar mense maskers dra, waar hulle nie openlik leef nie, waar hulle self nie meer werklik ken nie, daar kry hulle verhouding met mekaar, maar die belangrikste, hulle verhouding met God seer. Die geleerde mense onderskei tussen die ware self en die valse self. Ons elkeen se ware self is die mens wat God ons gemaak het om te wees. Dit is wat God oor ons sê. Die valse self is die optredes, die gewoontes, die maskers wat ons gebruik om in te pas by die wêreld, by ander se verwagtinge, om geag te word, om liefgehê te word. Maar weet jy wat is die hartseer? Die meerderheid van ons gaan uiteindelik ons grafte in, sonder om regtig te weet wie ons ten diepste is. Want onbewustelik leef ek en jy iemand anders se lewe. Of minstens iemand anders se verwagtinge van my lewe. En om daardie soort valse self te leef, maak onsself seer. Dit maak skade aan ons verhouding met ander en dit het 'n direkte invloed op ons verhouding met God. Nou die meeste van ons leef onder die wanindruk dat ons ons ware self leef. Maar geleerdes het 'n lys gemaak van moontlike simptome wat in mense se lewe na vore kom
as hulle hulle valse self leef. En dalk herken jy iets van die volgende in jouself. As ander kwaad is vir my, raak ek depressief. Ek het konstante erkenning nodig om goed te voel oor myself. Ek is voor jou beleefd, maar achteraf verag ek jou. As ek foute maak, dan voel ek soos 'n mislukking. As ek ander kritiseer, voel ek beter oor myself. Ek is 'n ja-broer om konflik te vermy. Ek wil hê dat my kinders gemanierd moet optree sodat ander mense sal dink ek is 'n goeie ouer. Ek vergelyk myself heeltyd met ander. Al hierdie simptome wys dat ons tot 'n mindere of 'n meerdere mate voorgee in ons lewens. Dat ons met 'n valse self leef en nie ons ware self ken en daaruit lewe nie. Ons ontken dele van onsself om eerder op te tree soos wat ons dink ander van ons verwag. En ons doen dit uit die vrees vir verwerping. Maar hierdie vrees lei tot 'n onwilligheid om ons ware self te leer ken. En dit stuit ons groei in Christus. En skokkend genoeg is ons meer gemaklik daarmee as om eerlik na ons binnekant, ons ware self, dit wat onder die oppervlak lê, te kyk. Ons sien iets hiervan in die gedeelte oor Jesus se versoeking in die woestyn. In daardie gedeelte gebruik die versoeker 3 valse identiteite of maskers wat vir mense aanloklik lyk om Jesus mee te versoek. Maar dan sien ons ook hier dat ons in sulke gevalle eerder moet kies om getrou te bly aan elkeen van ons se God gegewe unieke lewe en identiteit. En ons gaan nou daarvan lees. Maar voor ons dit doen, kom ons word elkeen eers in ons harte stil voor God. Praat met God oor wat jy vanoggend hier gehoor het, wat dit oor jouself en oor jou lewe sê, en maak jouself dan ontvanklik vir dit wat jy nodig het om vanoggend van God te hoor. Kom ons word stil terwyl ons na die melodie van 'n lied luister.
Voor ons die gedeelte oor Jesus' versoeking in die woestijn lees, gaan ons eerst die gebeure lees wat dit direct vooraf gaan. Ons lees Matteus 3 vers 16 tot 17. En in hierdie gedeelte kry ons eerst een blik op wie Jesus homself verstaan om te wees. Sy ware self. Matteus 3 vers 16 en 17. Jesus is toe gedoop en het dadelijk daarna uit die water gekom. Met eens het die hemel bokant om oopgegaan en het hy die gees van God soos een duif sien neerdal op hom en op hom kom. Daar was ook een stem uit die hemel wat gesê het, dit is my geliefde seun, oor hom verheug ek my. Hierdie gedeelte speel af voor die begin van Jesus' bediening op aarde. Hy word gedoop en dan kry hy hierdie bevestiging dat hy diep geliefd is deur sy hemelse Vader en dat God oor hom bly is. Dit is sy ware self. En hierdie liefde en vreugde van God oor hom vorm vir Jesus die basis van hoe hy homself verstaan en ook die bron van hoe hy oor homself voel en dink. En dis hierdie waarheid wat uit Godse hart oor Jesus kom, wat vir Jesus die krag gee om te doen wat hy moet doen. Dit laat hom staande bly as hy die versoeking van die Satan beleef. Dit laat hom vasbyt as hy teenstand kry. En dit laat hom sy ware self bly as die wêreld ander verwagtinge van hom het. Jesus glo en leef Godse woorde oor hom. Ek is God se geliefde seun en uit my menswees put hy baie vreugde. En in die lig hiervan, kom ons lees dan nou van hoe Jesus die versoeking in die woestijn hanteer. Ons lees Lukas 4 vers 1 tot 13. Die opskrif daar is die versoeking van Jesus. Jesus het vol van die Heilige Gees van die Jordaan af teruggekom, dis met ander woorde pas na sy doop. En deur die Gees is hy na die woestijn toe gelei waar hy 40 dae lang deur die duivel versoek is. Die hele tyd het hy niks geëet nie, sodat hy aan die einde daarvan honger was. Die duivel sê toe vir hom, as u die seun van God is, sê vir hierdie klip, dit moet brood word. Maar Jesus antwoord hom, daar is geskrywe, 'n mens leef nie net van brood nie. Daarna bring die duivel hom op 'n hoogte en wys vir hom in 'n oogwink al die koninkryke van die wêreld. Toe sê die duivel vir hom, aan u sal ek al hierdie mag en majesteit gee, want dis aan my oorgegee en ek gee dit aan wie ek wil. Dit sal alles aan u behoort as u maar net voor my buig en my aanbid. Daarop antwoord Jesus, daar staan geskrywe, die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. Hierna neem die duivel hom na Jerusalem toe en laat hom op die hoogste punt van die tempel staan en sê, as u die seun van God is, spring hier af. Daar staan ons geskrywe, hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm en ook op hulle hande sal hulle jou dra, sodat jy nie jou voet teen 'n klip stamp nie. Maar Jesus antwoord hom, daar is gesê, jy mag die Heer jou God nie op die proef stel nie. Nadat die duivel met al die versoekings klaar was, het hy Jesus 'n tyd lang met rus gelaat. Net tot sover. Hierdie gedeelte kon eintlik die opskrif gehad het, die versoeking tot die valse self. Want pas nadat Jesus die bevestiging gekry het van sy ware self, dat hy 'n geliefde van God is en dat hy iemand is wat vir God vreugde verskaf, dan word hy die woestijn ingelei en deur die Satan versoek. En dan sê die Satan eintlik op 3 verskillende maniere vir hom dat wie hy is nie goed genoeg is nie. En dan versoek hy vir Jesus met 3 maskers, 3 valse selwe, valse identiteite. Die eerste versoeking waarvoor die Satan vir Jesus stel, ek is wat ek doen.
ons lees. Die duivel sê toe vir hom, as u die seun van God is, sê vir hierdie klip, dit moet brood word. Op hierdie punt het Jesus se aardse bediening nog nie begin nie, en dan daag die Satan om uit en sê dat as hy dit doen, dan sal mense in hom begin glo. Dan sal hy die geloofwaardige een wees. In ons wêreld vra baie keer vir ons vra in dieselfde lyn. Wat het jy in jou lewe bereik? Wat het jy vandag alles reg gekry? Wat doen jy? Wat is jou beroep? Wat het jy gedoen om te bewys dat jy iets werd is? Dis die taal waarmee die meeste van ons met onsself praat. En dis die kriteria waaraan die meeste van ons onsself meet. My prestasies en my sukses en my heeltyd besig wees met dinge bepaal wie ek is. Dit bepaal of ek goed genoeg is. Geliefdes, hoor jy iets van hierdie valse self in jou? Die tweede versoeking. Ek is wat ek het. Jesus word na hoogte geneem en in 'n oogwink wys die Satan vir hom al die koninkryke van die wêreld en dan sê hy as dit ware vir Jesus, kyk na alles hier om jou. Dis alles myne. Niks hiervan is joune nie. Maar as jy doen wat ek sê, sal ek jou mag en majesteit gee. Ek sal jou iemand maak. Ons wêreld werk net so. Ons meet ons waarde aan wat ons besit. Bemarkers spandeer meer as 15 miljard dollar elke jaar om kinders en tieners te laat glo dat hulle sekere speelgoed en klere en elektroniese toestelle nodig het, want hulle identiteite hang daarvan af. En ons as volwassenes meet onsself deur konstante vergelyking. Wie het die meeste geld? Wie is mooier? Wie ry die beste kar? Wie het die meeste toekenning? Wie se CV lyk die beste? Ons glo dit bepaal ons waarde. Is iets van hierdie valse self van jou waar? Versoeking 3. Ek is wat ander van my dink. Met hierdie versoeking nooi die Satan vir Jesus om van die tempel af te spring sodat hy deur goddelike ingrype ten aanskoue van almal gered kan word. Sodat almal wat dit sien iets van hom kan dink. In hom kan glo dat hy die seun van God is. Die meeste van ons is verslaaf aan wat ander mense van ons dink. En ons slaan baie groter ag daarop as wat ons dalk mag dink. In ons alledaagse lewe is ons aanhoudend in ons gedagtes besig met dinge soos wat gaan hierdie persoon dink as ek dit sê of doen? Gaan mense my oordeel as ek 'n lewenskuif maak wat vir my beter is? Wat kan ek volgende in hierdie gesprek sê om hierdie persoon te beïndruk? En dis in wese presies die beginsel waarop die meeste van sosiale media platforms gebaseer is. Ons selfbeeld floreer met komplimente. En ons selfbeeld word vernietig deur kritiek. Sien jy iets van hierdie valse self in jou lewe? Wanneer Jesus met hierdie drie valse selwe gekonfronteer word, dan hou hy telkens vas aan dit wat God oor hom sê, sy ware self. God se woorde, dit is my geliefde seun, in hom verheug ek my, is vir Jesus in sy lewe die bepalende. Dit is waaraan hy vashou en waaruit hy elke keer teen hierdie versoekings reageer. Om te lewe vanuit God se diepe liefde vir ons, soos ons hier by Jesus sien, is die hart van gesonde spiritualiteit.
en om jouself toe te laat om deurweek te wees van Godse liefde en aanvaarding en werkelijk te glo dat het so is. Vorm die basis van ons liefde vir onszelf en ons selfaanvaarding. Geliefdes, God het jou aan mekaar geweef. Jy is diep geliefd deur hom. En hy het in jou, jou unieke, ware self geplaas. En ook oor jou sê God, jy is my geliefde dogter. Jy is my geliefde seun. Oor jou verheug ek my. Of soos 'n ander vertaling dit sê, uit jou kry ek soveel vreugde uit. Dit, geliefdes, is jou ware self. Maar hierdie drie versoekings tot die valse self waarmee die wêreld my en jou elke dag uitdaag, bring in ons gemoed en gedagtes Godse woorde in gedrang. Dis asof elkeen van hierdie versoekings op hulle eie manier vir ons skree, Godse liefde vir jou sal nooit genoeg wees nie. Jy is nie genoeg nie. Jy moet meer doen, meer hê, meer wees. En onbewustelik is dit wat ons dan doen. Ons is so ingegrawe in ons valse self, dat ons eintlik onaangeraak staan deur die woorde wat God oor ons sê. Onbewustelik besluit ek en jy dat dit wat God oor ons dink en sê nie genoeg is nie. En dan verander ons onsself om in te pas by ander se idees van aanvaarbaarheid en van genoeg wees. Maar dan verloor ons onsself in die proses. Denk vir 'n oomblik aan jou lewe. Aan wie jy is. Aan wie jy voorgee om te wees. Hoe sal my en jou lewe anders lyk as ons God se woorde oor ons begin glo? Wat sal die verskil wees as ek en jy net uit hierdie woorde begin leef en as dit is wat ons waarde bepaal? Want as ons ons waarde laat bepaal deur dit wat mense van ons sê en dink en verwag, ons prestasies, ons besittings en ons gewildheid, daardie drie valse selwe, dan sal ons lewe niks anders as 'n aanhoudende soeke wees nie. Sal ek en jy altyd voel dat wie ons is nie genoeg is nie. Ons gaan altyd meer moet doen, meer moet hê, meer moet beteken. En as dit die gedagtes is wat die heeltyd deur ons kop gaan, gaan dit later gebeur, geliefdes, dat ons dit op God begin projekteer. Dit gaan later die gedagtes word wat ons dink God oor ons het. En dan is ons in 'n verhouding met 'n God in wie se oë ons dink ons altyd tekort gaan skiet. Ons maar altyd nie genoeg gaan wees nie. Dis die effek van ons valse self. Kan julle hoor hoekom dit so belangrik is dat ons ons ware self moet leer ken om vir God te leer ken? Om te leer ken wat werklik in God se hart vir jou is. Want God sê ook vir jou met jou doop, soos ons later vanoggend weer gaan beleef, maar ook elke dag in jou lewe. En voeg jou naam in daardie lyntjie by. Jy, jou naam, is my geliefde kind. Ek kry soveel vreugde uit jou uit.
Jy is my geliefde kind. Ek kry soveel vreugde uit jou uit. Hoor jy, dat wanneer God hierdie woorde oor jou sê, daar geen voorwaardes daaraan is nie. Hy sê nie, hy kry vreugde uit jou uit, omdat jy hierdie doen of dit besit of daardie mense ken nie. Nee, hy kry vreugde uit jou uit. Dis wat God oor jou sê. Dis jou ware self. En geliefdes, dis hierdie sel wat ek en jy ons moet voorneem om te leer ken en uit te leef. Sodat daar ook op hierdie manier verdieping in ons verhouding met God kan kom. En God nooi ons uit om presies dit te doen. Om al hierdie valse lae af te gooi, dat ons ons ware self kan ontmoet. En ja, aanvanklik gaan dit nie maklik wees nie, want hierdie proses gaan die stemme hier binne in ons en die stemme van die verwagtinge van die wêreld uitdaag. En om so by jou ware self uit te kom, gaan dan vra dat ons die geloofstree neem. Geliefdes, as ek en jy werklik groei uit hierdie reeks wil beleef, gaan dit iets van ons vra. Ons gaan nie bloot hier kan sit en hoor en hier wegstap nie. Nee, dit vra van ons om elke dag bewustelik ingestel te wees hierop, om moeite te doen hiermee. En God die onbekende in te volg, in 'n verhouding met hom in wat jou huidige spiritualiteit op die kop gaan keer. Wat ontsettende verdieping in jou lewe gaan moontlik maak. En om ons hierin by te staan, het God vir ons die Heilige Gees gegee om ons moed om vir ons moed en krag te gee dat ons ware self in Christus kan word. Maar hoe? Hoe gooi ons die valse self af en laat ons toe om ons ware self te word? Daar is 4 praktiese maniere om dit reg te kry. Eerstens, gee aandag aan jou binneste in stilte en alleen wees. Daar is soveel afleidings in ons lewens. Rekenaars, selfone, televisies, oorvol skedules. En daar is soveel verwagtinge van ons dat dit alles ons uiteindelik keer om op ons ware self te fokus. Ons moet doelbewus begin tyd maak om stil te word en alleen te wees. Sodat ons werklik kan hoor wat God vir ons en oor ons sê. En dit sal ons help om te weet wat ons valse self en meer belangrik, ons ware self is. Ons hoef net na Jesus te kyk om te sien hoe om so te leef en wat die waarde daarvan is. Gee aandag aan jou binneste, in stilte en alleen wees. Maar ons het ook vir die pad mense nodig. Vertrouelinge. Want in die reis na emosioneel gesonde spiritualiteit vra dit van ons radikale veranderinge in ons wese. En daarom het ons vertrouelinge nodig wat ons kan help om nie in die lokvalle te trap wat ons verandering wil keer nie. Die Bybel het soveel voorbeelde van groot geloofsfigure wat vertrouelinge het om hulle in hulle pad by te staan. Bid en vra vir God om die mense wat jy in hierdie reis nodig het op jou pad te stuur. En vertrou hom dat hy deur hulle vir jou sal sê wat jy nodig het om te hoor. Ons valse self is vir ons 'n gemaksone. Maar 'n emosioneel gesonde spiritualiteit vra dat ons na buite ons gemaksone beweeg.
Want in die soeke na ons ware self moet ons die volgende vir onszelf afvra. Leef ek getrou aan Godse wens vir my? Of is daar dinge in jou lewe nou wat jou vreugde steel, jou versmoor, jou vasgevang laat voel, dinge wat jou verhoed om daardie unieke dinge wat God vir jou gegee het om te doen, wat jou vervulling en vreugde gee, wat jou verhoed om dit te doen. Dan moet jy uit jou gemaksone beweeg, daar waar jy deur jou vrees gehou word, vrees vir verandering en verwerping. Geliefdes, die grootste geskenk wat jy vir jouself en vir God en vir ander kan gee, is om getrou te leef aan Godse wens vir jou. Maar dit gaan vra dat jy moet deurbreek, dat jy veranderinge moet maak, dat jy na buite jou gemaksone moet beweeg. En in hierdie proses van groei, van word wat God van jou dink, is daar nie net die weersin vanuit jou valse self nie, maar soms ook van buite. Want dit ontstel mense as ons nie meer wil inpas by hulle en by die wêreldse verwagtinge nie. Wanneer ons na Jesus se lewe kyk, sien ons presies dit. Jesus het mense ongemaklik gemaak omdat hy nie was wie hulle wou gehad het hy moet wees nie. En omdat hy dit ook nie wou word nie. En dit gaan ook met ons in hierdie reis gebeur. So bid in hierdie reis vermoed om deur te druk. Durf die ongemak wat met groei gepaard gaan aan. En gun dit vir jouself om jou ware self te leer ken, sodat jy vir God kan ken. Geliefdes, hoor dit vanoggend. God het elkeen van ons gemaak om 'n unieke mens te wees. Daar is net een van jou. En dis deur daardie unieke jy wat God sy doel hier op aarde wil bereik. Die probleem kom as ons nie ons eie unieke menswees leef nie, maar so leef volgens ander se verwagtinge en eise, dat wie jy werklik is, verdwyn agter 'n klomp maskers. Maar om by jou unieke lewe en by God se doel vir jou uit te kom, moet jy jouself ken. En om jouself te ken, om vir God te ken, is die avontuur wat 'n leeftyd gaan hou. En wanneer jy dit begin doen, gee jy die eerste tree na 'n emosioneel gesonde spiritualiteit. Amen. Geliefdes, ons het vanoggend die voorreg om deel te hê aan die sakrament van die doop, waar ons vanoggend ook weer sigbaar kan ervaar wat in God se hart vir ons is en wat hy vir ons sê. En dan roep ek nou graag die doopouers vir Theo en Adel van Jaarsveld na vore om die doopformulier aan te hoor. Geliefdes, ons het God lief en ons is, of God het ons lief en ons is sy kinders, lank voordat ons van God bewus raak. Dit word deur die doop bevestig. Die doop is een van die kerk se twee sakramente. Dit gee sigbaar uitdrukking aan God se verbond met ons. Die doop getuig dat ons deel het aan die liggaam van Christus op grond van sy versoeningsdood en die werk van die Heilige Gees. Die genade van God, die liefde van Jesus Christus en die gemeenskap met die Heilige Gees het betekenis vir ons hele lewe. Daarom doop die kerk kinders van God. Die doop van hierdie kind van God herinner ons vandag opnuut aan ons eie doop. En ek wil bysê, en dit wat God daardeur vir ons sê. Ons glo dat die kerk die opdrag uit die evangelie het
om mense in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees te doop. Die doop in die naam van die Vader getuig van ons nieuwe verhouding met God. Die doop in die naam van die Seun bevestig aan ons die verlossing deur Christus. Die doop in die naam van die Heilige Gees is die waarborg dat die Gees van God in ons wil bly en voortdurend ons lewe nuut maak. Die doop roep ons op om God lief te hê. Dit is belangrik dat gelowiges die betekenis van hulle doop sal uitleef. Hoor julle? Dit is belangrik dat gelowiges die betekenis van hulle doop sal uitlewe. Ouers en die gemeente moet daarom hulle kinders leer wat die doop beteken. Ons kinders behoort in die lewe van die gemeenskap van gelowiges te ervaar wat dit beteken om aan God te behoort. Om te getuig dat julle dit so wil doen, moet julle eerlik op die volgende vraag antwoord. En ek gaan al die vrae stel en daarna kan julle julle antwoord gee. Glo julle dat ons en ons kinders, ondanks ons sonde, deur God in genade aangeneem is? Glo julle dat die evangelie alles bekend maak wat nodig is vir ons verlossing, soos belig in ons belydenis? En beloof julle om julle kind te leer wat die doop beteken en te laat groot word in die geloofsgemeenskap van Christus? Wat is hierop julle antwoord? Baie dankie. Terwyl klein Bianca nou na vore gebring word, luister ons na die melodie van My enigste troos in lewe en dood is dat ek aan Jesus Christus behoort. Bianca van Jaarsveld, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, ek wil julle graag voorstel aan julle nuwe sissie in die geloof, Bianca van Jaarsveld. Mag sy hier by ons beleef dat ons haar lief het, dat daar vir haar 'n plek is en dat sy vir ons belangrik is. En mag sy in ons lewe sien wat dit beteken om kind van God te wees. Wat dit beteken as God vir haar sê, jy is my geliefde kind. En Bianca, mag jy hier tussen ons allemaal liefde ervaar. Mag jy ervaar dat God jou vasthou hier deur gelowig is. En mag jy hier en in jou lewe groot word met die wete dat God ook vir jou sê, jy is my geliefde kind uit wie ek baie vreugde kry. En ek gee haar dan nou vir julle terug as 'n simbool dat God julle toe vertrou om haar so groot te maak. Liefdes, kom ons staan nou allemaal en dan sing ons vir hulle die seënbede toe, terwyl ons ons regterhande oplig. Thank you.
Geliefdes, terwijl ons nou net so bly sit, gaan ons saam bid. Julle sal hoor dat ons gebed uit 3 dele gaan bestaan. Ons sing eers 'n lied, se 1 vers as die eerste deel van ons gebed. Daarna bid ons saam en daarna sing ons weer dieselfde vers as afsluiting van ons gebed. Ons kan nou net so bly sit, dan bid ons saam. Heere God, met hierdie preek en in hierdie lied, hoor ons wat in U hart vir ons is. Ons leer ken 'n deel van ons ware self. Maar in ons menslikheid, Heere, sukkel ons om dit te glo. Ons sukkel om te glo en daaraan vasthou. En ons vra, Heere, dat wanneer ons nog hier saam is en wanneer ons hier weggaan, U ons sal help om stil te wees voor U. En dat U ons kan lei na 'n groter prentjie van wie U is, sodat ons self so ook kan sien wie ons is. Gee ons die moed om U te volg, hierdie onbekende in hierdie verhouding met God, met U, wat soveel verdieping sal bring. En gee ons die moed om getrou te word aan wie U ons elkeen gemaak het om te wees. Laat ons ingestel wees op ons ware self, op wie U ons gemaak het, op wat U oor ons sê. Laat dit ons fokus wees. En laat ons al die ander stemme, al die verwagtinge, al die valse selwe uitdoof, dat ons kan leef uit U woorde, dat ons kan fokus op wat U sê. Laat ons hoor en laat ons glo dat U oor elkeen van ons sê, jy is my geliefde kind en uit jou kry ek soveel vreugde uit. Laat ons onthou, ons is mens voor U, wat deur U liefde waardig verklaar is. Amen.
Geliefdes, ons staan nou en dan sing ons ons slotsang. En die lied wat ons nou gaan sing, se oorsprong lê by die kerkvader Irenaeus van Lyon, wat geskryf het oor hoe God vreugde in hom het, as sy kinders die lewe leef wat hy vir ons wou hê. Kom ons staan en dan sing ons ons slotsang. Geliefdes, ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God sal met elkeen van julle wees en bly. Saam met die teenwoordigheid van die Heilige Gees in julle lewe. Elke oomblik van elke dag. Amen.